Hallo Shofar vriende en familie. Ek staan hier voor hierdie gebou wat ons ons huis kan noem. Ons is geweldig dankbaar en ons is so opgewonde vir dit wat die Here kom doen in ons dorp en in ons kerk familie. Dit getuig nie net van die Here se trou en sy goedheid teenoor ons nie, maar ook van die geweldige planne wat hy het vir ons as 'n gemeente, maar ook vir ons dorp en vir hierdie area. En ja, as julle glo in dit wat die Here besig is om te doen hier binne in Oudtshoorn, binne in ons as 'n kerk, familie en as 'n beweging. Ons het ongelooflike vordering gemaak met die auditoriumspasie en dit lyk geweldig mooi. Die banke is uit, daar stoele in. Dit is vir my so 'n groot voorreg om te kan staan hier binne in die portaal van 'n gebou wat baie mense al deurgestap het om ontmoeting met Jesus te kan hê. En hierdie geskenk van hierdie gebou is ongelooflik vir ons as 'n kerkfamilie dat ons dit nou 'n huis kan noem vir Shofar Oudtshoorn. Daar's drie areas wat ons nou fokus wil maak in die gebou om dit op standaard te bring sodat ons dit nog beter kan inrig om die Here se planne te dien vir ons as 'n gemeente en vir die dorp. Die eerste een is die kinderkerkspasies. Daar's gesinne wat kerk toe kom en ons wil graag hê dit moet vir hulle lekker wees om hulle kinders te kan bring kerk toe en dat die kinders kan speel, dat hulle kan veilig voel, dat hulle dit kan geniet en dat ons hulle as deel van ons huis kan verwelkom. Die tweede spasie is ons onthaalarias. Ons het nie 'n kerksaal bygekry en daar is nie 'n kombuis nie. So wat ons graag sal wil doen is om 'n spasie in te rig waar dit maklik is om mense te onthaal en hulle te verwelkom, dat hulle lekker kan kuier, saam kan eet en wat ons gasvryheid kan beoefen, want dit is 'n groot waarde vir ons as 'n gemeenskap. En die derde spasie wat ons sal wil verbeter en opgradeer is die klank, die media en die projeksie. So as julle glo in dit wat die Here wil kom doen hierso in Oudtshoorn, maar ook deur ons as 'n gemeenskap en in hierdie spasie, as dit jou hart aanraak en beweeg dat die Here ou spasies vernuwe vir dit wat hy vir die volgende generasie wil doen, bid daaroor en oorweeg of jy nie wil insaai in hierdie projek nie. Dit kan wees deur dalk jou vaardighede te bring, dit kan wees finansiëel, daar is baie behoeftes, maar ons wil graag al die hulp verwelkom wat ons kan kry. Ja, ons vra dat julle sal bid daaroor en sal betrokke raak en ek bid ook dat die Here julle sal seën soos wat julle deel raak van hierdie projek en die proses. Baie dankie.